Netflix betree nou die speelveld saam met reuse soos Disney en Universal. Die maatskappy se nuwe Netflix House temapark het gister sy deure oopgemaak in die King of Prussia winkelsentrum naby Philadelphia. Die park bestaan uit meer as 10 000 vierkante meter en bied gratis toegang. Binne kan besoekers 'n verskeidenheid eetplekke en aktiwiteite verken met temas wat aansluit by gewilde Netflix-reekse soos Bridgerton, Stranger Things, Squid Game en K-pop Demon Hunters. Volgens Netflix se bemarkingshoof Marion Lee is toegang gratis om dit vir almal toeganklik te maak. Ons wou hê dit moes 'n alledaagse bestemming wees. Nog Netflix House takke sal binnekort volg. Een open op die 11de Desember in Dallas, Texas. Pieter, jy het dit nou net Dallas, gemis. Man, Dallas. En nog een word teen 2027 in Las Vegas verwag. I don't know how this is going to work. Die toegang is gratis, so moet jy aanlyn bespreek en dan kry jy 'n kaartjie of kan almal net gaan? Nee, is dalk 'n stormloop soos een van die bekende kettingwinkels se verjaarsdag gevier is en dan weet niemand hoe om al die massa mense te hanteer nie en dan Ek dink nogal hulle sou dalk eerder gaan of mik vir 'n stelsel soos byvoorbeeld om aanlyn te bespreek en dan 'n QR-kode of so iets te so iets te ontvang, kry, jy weet, wat 'n mens dan nou kan skandeer. Soos wat ons in die verlede ook hier gedoen het, nie, met die WhatsApp-lyn. Dit is eintlik 'n goeie idee. Ja, so ek sou sê, want meeste mense doen dit deesdae so met sommige van die vertonings ook wat gratis is. Yeah, I just like the kind of control, access control was Stem something that 100% saam. Hulle sal dom wees as hulle dit nie anders te gaan doen. Exactly. Want baie mense wil op 'n Netflix ride gaan. Watter Netflix show dink jy sê jy wil Gaan aftrek kry. Squid Games. Yes. Ja. Like, see if you can make it through this thing. I think someone was speaking earlier about You, which is also a Netflix show van daai dude wat so 'n stalker is. Maybe like a Miskien. thrill ride or you somewhere and someone's following you in like a haunted room or something.